Goeiemôre broers en susters. Baie welkom by ons erediens vanoggend. Dit is vir my 'n heerlike voorreg om elkeen van u hier te kan ontvang en ook uh, saam met u natuurlik ook te kom vra dat die, die Here ons stem vanoggend sal hoor. Waar ons ook hier kom rustig raak. Dit is 'n fantastiese dag. Ehm um, gisteroggend was mooi, vanoggend is mooi. Ehm um, hierdie tipiese wintersoggende. Ehm um, ek dink nie een van ons is noodwendig gewoond aan die koue Kaapwinter wat ons so rukkie terug gehad het nie. Ons ken hierdie en dit is vir ons gemakliker. Dalk sommer so vooraf al die jonges wat dalk saam met ons na die tyd wil kuier en wil braai, julle is baie welkom. Ons het vir mekaar gesê ons sal nie later as 12:12 12 uur besig wees nie, maar enigiemand wat vanoggend wil saam kuier of sommer net hier saam met ons 'n bietjie wil gesels, julle is regtig welkom. Hier is voorsien. Ehm um, As jy iets anders het as koffie en tee of koedrank wil drink, dan is die Spar redelik naby. Ehm um, ons sal nie so vinnig klaar gebraai wees nie, maar asseblief hoor dit vanoggend as jy saam met ons wil kuier, jy is regtig welkom. Dis dalk ook 'n goeie geleentheid as jy dalk oor iets wonder hier by ons ehm um, om dalk te kom vra en 'n bietjie saam te kom gesels. Ook welkom aan besoekers wat moontlik vanoggend hier by ons kan wees. Ons is vriendelik, ons het lekker koffie, kom kuier saam met ons. Hy moet nie vinnig huis toe jaag nie. Dalk moet ek die eerste dinge eerste doen en uh veel geseluk sê aan elkeen wat vandag, verjaar in die week verjaar. Ek het so vinnig rond gekyk en dit lyk asof al ons Kiipcat ontvangers hier is. Ehm um, wat goed is. Met ander woorde, Ruben, jy moet so lank afkom omdat jy verjaar in hierdie week. Ek het jou gesien. Jy lyk netjies vanoggend. En ehm um, Mariet verjaar vandag. Mariet Breed, jy kan nou nie afkom nie want jy is nou nie Jong knychnie is nog nie oud genoeg nie, maar ons sê sommer hier vandag vir jou veel geluk met jou verjaarsdag, hoor. Hoop 'n se mooi dag en 'n mooi jaar. En dan sien ek ook oom Jan Forie, verjaar in die week. Hy val nou weer in die volgende kategorie. Oom Jan, ek gaan vir Ruben met die KitKat stuur, so tannie Nelly tannie moet vir Ruben stop dat hy hom nie opdra so net nie, gaan hom eet. Maar oom Jan baie geluk ook vir die week, hoor. Hoop 'n se mooi jaar. Ruben, totty. Daar's hy. Jy het ons nou so ver al gekom. Veels geluk, hoor. Goeie se mooier jaar vir jou. Daar's jou KitKat. En kyk gou vir my. Daar's o, so, Tannie Nelly kan nou haar hand opsteek. Tannie Nelly sal dan net tannie se hand opsteek. Kyk sê so vir my. Daar's hy. Nou vat jy vir daai tannie gou die, vraag, die, die kiet, vir die oom die KitKat. Right. Nou ja, jy uitsorteer, uitsorteer. En ek sien ook 'n uh, hier om hier om hier om Ruben. Daar's hy. Hyso, daar's hy. Net Ek sien ook Carolina van der Westhuizen verjaar vandag. Veels geluk Lukas. Dan die ander sê veel geluk hoor. Ons het aan haar gedink. Groets aan susters. Ek wil nie veel verder meer sê nie. Ek sal dalk later die tyd iets sê oor die Duitse fees. Maar ehm um, as jy my dit sal gun dalk later die tyd dat ons nie nou daaroor gaan gesels nie. Ek wil tog net sterkte sê vir elkeen wat 'n operasie ondergaan het hierdie week. Ek weet van oom Maggie het dit toe en van Isabel Prinsloo en steeds van tannie Clarinda van der Merwe baie sterkte te sê en daarom wat lief aan betref, ons het nog 'n lidmaat ryker geword. Ehm um, Jayson Alrike van Staden se seentjie is gebore. So ons sê vir hulle ook geluk. Hulle is natuurlik nie hier vanoggend nie. Dink hulle is dalk 'n bietjie doenig op 'n ander manier. En Tannie Freda, Tannie is terug. Ehm um, Krikke en al. Ek is bly. Oom Wimpie uitstekend. Goeie verpleeg. Nou ja, toe. Russe sisters vanoggend se voorsang is met 'n spesifieke rede gekies wat ehm um, drie gebede aanbetref, Gesang 284 en dan ook Vonk 106 en dan die derde lied wat ons sing. Ons sing dit altyd wanneer ons vir mense eintlik die seën toe bid. Maar vanoggend in die besonder Gesang 268 waar ons vra laat hierdie seën op ons dal. Met ander woorde ons vra dit vir die Here en dan dan nou volg ek dan natuurlik die foto met die sanger groep. So kom ons sing hierdie drie voorsangliedere en dan sal ek vir u aankondig wanneer u kan staan en dan bly staan tot na die lofsang wanneer weer kan gaan sit. Dankie Heinrich. ons staan en dan begin ons sien naam van die Here. Die wat op die Here vertroue, so Sionsberg wat nie wankel nie en altyd vas bly staan. Soos die berge Jeruselem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk nou en vir altyd. Geliefdes, Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. dis in ons Jesus Christus dit het my nog gof verlede week opgeval by die kategese toe ons met die kinders bietjie saamgesels het oor gawes toe die gesprek nogal op verskeie plekke gaan draai het ons het begin by talente dat ons begin oor sekere gawes wat jy kan hê sekere ding wat jy beter is as iemand anders kan doen en op die ou ende het ons die gesprek dan in 'n rigting gekry waar ons gepraat het oor die gawes wat ons van God ontvang Daar in Korintië staan mos nou al die gawes wat ons as lidmate ontvang. Die praat in ongewone tale, die uitlê daarvan, die wat moet onderrig gee, die wat moet verkondig. Maar Galasiërs 5 vers 13 tot 22 eintlik net weer eens laat besef dat daar van jou en van my as gelowige 'n klomp eise gestel word. En hoor dit dalk weer vanoggend wanneer ons luister na die wil van God ook vanuit hierdie uit. Julle broers en susters, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat: Jy moet jou naaste liefhê soos jouself. Maar julle byt en verskeer mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit laat julle lewe steeds deur die gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soeg voor begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die gees wil en wat die gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar en daarom kan jy nie doen wat jy graag wil nie. Maar as jy julle deur die gees laat lei, staan jy nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring afguns dronkenskap uitspattegrigheid en al dergelike dinge ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het wie hom aan, aan sulke dinge skuldig maak sal nie die koninkryk van god as erfenis verkry nie die vrug van die gees daarteenoor is liefde vreugde vrede geduld vriendelikheid goedhartigheid getrouheid nederigheid en selfbeheersing Die en sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees. Dat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moet nie verwaand wees mekaar uithard of op mekaar afgunstig wees nie. Nou moet ek daarom ook bylas. Dit was eintlik maar verstommend geweest. Toe ek weet die kinders gesels en ons praat oor die eerste dergelike dinge, moes ek dalk eers vir hulle dergelik verduidelik het. En toe noem ek al hierdie slegte dinge. Jy kan jouself nou indink as 'n mens oor iets praat soos ons sedelikheid en losbandigheid dat hulle nie 'n idee het waarvan ons praat nie. En om dit dan in eenvoudige taal vir kinders te verduidelik, is nie so maklik soos wat jy dink. Maar een ding is maklik. Hulle weet presies wat hulle verkeerd doen. Dis dalk van jou en van my as gelowiges baie waar. Ons weet wat ons nie mag doen nie. nie een van ons kan vir mekaar sê so ons het nie geweet nie. Die mooiste, wat ons begin praat het oor die positiewe dinge van die Gees, het elkeen geknik en gesê ek weet. Ek ken dit mag dit van ons as gelowiges waar wees, nie net vir die kinders 'n voorbeeld te wees nie, sodat hulle ook in ons voorbeeld vir ander 'n voorbeeld mag wees. En ons weet natuurlik ons kan dit nie in ons eie reg regkry nie. En daarom tree ons ook in gebed in vir mekaar en ook tot die Here. Kom ons sit daarom net so en dan bid ons saam. Troue Here van ons lewe. Dankie Here dat ons vanoggend weer die geleentheid het om so as 'n gemeenskap van gelowiges U naam te mag aanroep en te mag kom bely dat ons U kinders is. Ons dankie Here dat ons mag weet dat U met ons is. Dat U ook hierself teenwoordig is soos wat U elke ander dag in ons lewens is. ons in die besonder vandag omdat ons onsself kan afsonder ook vandag die geleentheid mag aangryp om ons gedagtes op u woord te bepaal. Deur die week dalk vir ons meer uitdagend want ons raak so besig, Here. Ons begin soure 'n klomp dinge top in ons eie omstandighede en dan vergeet ons dat U van elkeen van ons verwag om te leef voorguns u woord. Daarom bid ons vanoggend Here en vra dat u die deur u die Gees ons ook sal lei. Vir ons ook die nodige perspektief en koers sal gee sodat ons nie deur die lewe en al sy uitdagings meegesleer sal word nie. Dat ons ook standvastig kan bly staan op die rots. Jesus Christus wat ons tot vryheid geroep het. Vry om te leef as u kinders. Here, dankie dat ons u mag waarneem in die natuur. Dankie Here dat ons ook verlede donderdag aand kon herdenk dat u seën vir ons reeds plek gereed maak saam met u. Sodat ons ook kan uitsien vir die lewe Dankie dat ons ook voorbeding kan doen vir hierdie week vir ons gemeente. Waar ons ook in die gemeenskap 'n belangrike rol speel, nie net in ons feesvieringe nie, maar veral in ons optredes sal wys dat alles 'n gawe uit u hande uit is. Here, dankie dat ons mag getuig van beterskap na operasies. Dankie dat ons mag vra dat jy steeds met elkeen sal wees wat beproewing ervaar. Dankie Here dat, dat ons vir ons kinders kan bid. Ons wil kan vra Here dat U hulle daar sal dra waar hulle elke dag leer en speel en werk. Dat ons as hulle ouers, ons as lidmate hulle ook so sal begelei. Dat hulle in ons lewens sal kan sien dat ons ook maar net kinders is wat ook fout gee. Wat ons mekaar in liefde aanvaar. Wees met ons waar ons gaan saamlees uit die woord vanoggend en bepaal ons gedagtes hierby. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Liefdes ek gaan nou geleentheid gee vir die kinders om na die kinder-en kleuterkerk te gaan. Hendrik Ons het vir ons so tussen spel speel sal ek dit waardeer en daarna gaan ons saam lees uit um, die woord van die Here. dis in ons Here Jesus Christus ons gaan vanoggend saam lees uit eh uh, Joshua Joshua 24 van vers 1 tot en met vers 28 dis nogal 'n lang gedeelte en ek kon nou seker dit verkort het vanoggend 'n bietjie maar ek het nou gedink dit sal dalk goed wees om die hele gedeelte te hoor sodat u dalk ook van hierdie vergadering hoor wat by eengeroep word hier by Siegem maar voor ek gaan saamlees uit die woord van die Here vanoggend wil ek tog graag darm net so inleiding gee tot ons skriftlesing en my nogal opgeval die woorde wat ek in die week raak gelees het, raak gehoor het. Jou geloof word nie die beste uitgedruk in woorde nie, maar word gesien in jou keuses. Woorde dalk weer, ek ek, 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 ek dink dit klink nogal baie bekend, maar ehm um, hoor dit dalk net weer, jou geloof word nie uitgedruk in woorde nie, maar in die keuses wat jy maak jy nou, sal dit dan vanoggend duidelik hoor in die gedeelte wat ons gaan saam lees uit Joshua uit. Maar om dalk iets daarvan te hoor, gaan ek dalk net vinnig vir iets vertel. William Henson is 'n baie bekende predikant in die Engelse kerk gewees en hy vertel dat hy ernstiger as 'n jong predikant op 'n dorpie opdaag met sy so 100 lidmate. Ek dink amper terug aan die daarvan Otto'sdal. Um, wat ek net nou so terugdink, 'n klein gemeente gewees waar in die platland 100 lidmate en hy kom daaraan eens en vol bravade en positiwiteit wil hy die gemeenskap begin bedien. Moet jy mense vertel hy het nogal moeite daarmee gemaak om mense uit te nooi. Sy bure uitgenooi en in die dorp vertel van die erediens in die katedraalse en gesê kom kerk toe. Om of van julle. Natuurlik het hy 'n klomp verskoningshok gekry. Dit is gelyk as wie mense belangstel maar het verskonings aangebied. Iske goed en gaaf is. Sy buurvrou het nogal vir hom eendag gesê, "Jong, dit vaal baie moeilik. Sy moet in die oggende eers seker maak dat die kinders ontbyt kry, dan moet sy 'n bietjie huis skoon maak want deur die week is daar nie tyd vir dit nie en dan is dit nogal chaos want hierdie kinders moet almal aangetrek word. So ongelukkig wil sy nou nie die erediens of die kategeese kan bywoon nie. En Willem mense natuurlik naïef in sy jong wees. Het dit toe aanvaar. Ek gedink dat die vrou werklik so besig is. Ek moet sê dit uitdagend om 'n moeder te wees. En sonoggend het hy besluit om 07:30 aan haar deur te klop. Natuurlik het hy retjie gevat en toe die dame so aangestrompel gekom nog na Japan nogal deemekaar en hy staan gereed en hy vra vir Hoe kan ek jou help? En hy trek sy bootjie uit en hy rol sy mou op en hy sê, "Moet ek die kinders vir jou gereed kry of moet ek so laat die ontbyt begin maak?" Omdat mense sê op daardie stadium dis die vrou se voete nogal onder haar uitgeslaan, want ons kan mos hom opmerk sy was darem nou nie 'n geldige verskoning gewees nie. Maar sy vra toe vir hense dat asseblief terug sou gaan kerk toe, sy sal sorg dat hulle binne 'n halfuur by die kerk wees. En op die einde van die dag het sy blykbaar een van die meer gereelde besoekers by die kerk gewees. Broers en susters, is nou een ding van my vanoggend moet hoor, is dit dat ek nie sê dat jou erediensbywoning gaan bepaal of jy 'n goeie lidmaat is al dan nie. Inteendeel, dis wat ek sê nie. Aan die ander kant wil ek ook nie hê u moet hoor dat erediensbywoning die enigste ding is op hoe jy die Here kan dien nie inteendeel. Wat ek wel hê, jy moet dalk vanoggend hoor en veral vanuit dit wat ons gaan saam lees. Dit is baie belangrik. Wanneer jy besluit om die Here te dien, dan verwag hy ook dat dit vir jou en vir my 'n prioriteit sal wees. En ek is aangegryp verlede week toe ons weer die hele wet deurgelees het, die 10 gebooie en die tweede gebod wat sê Die Here my God eis onverdeelde trou aan my. Hy eis onverdeelde trou aan my. Dis waar ons skriflesing ook vanoggend gaan. Voor ons gaan saam lees vanoggend. Ons wil ook saam so met my 'n bietjie kalm te kry. Kom ons sit en ons sing ons 254 vers 1 twee maal weer. ons lees saam uit die woord van die Here. Joshua het al die stamme van Israel bymekaar gebring in Siechem. Hy het die leiers van Israel, die hoofte, die regters en die amptdraers geroep en hulle het hulle plekke kom inneem in die tenwoordigheid van God. Toe sê Joshua vir die hele volk: So sê die Here, die God van Israel. Lank gelede het julle voorvaders, onder hulle was Tera, vader van Abraham en Nahor, Anderkant die Eufrat gewoon en hulle het ander gode gedien. Ek het julle voorvader Abraham anderkant die Eufrat geneem en hom die hele Kanaan laat deurgaan. Ek het hom baie nakommelinge gegee. Aan hom het ek vir Isak gegee, aan Isak vir Jakob en Esau, aan Esau het ek die Sa'irberge gegee om in besit te neem. Maar Jakob en sy nageslag is af na Egipte ek het vir Moses en na Aaron gestuur en ek het Egipte met rampe getref soos ek dit goedgevind het daarna het ek julle uitgebring ek het julle voorvaders uit Egipte gebring en toe hulle by die Ruisee kom het die Egiptenaars hulle agtervolg met strydwaans en ruiters julle voorvaders het ek na my geroep om hulp en ek het dit donker laat word tussen julle en die Egiptenaars en die see oor die Egiptenaars laat kom sodat dit hulle bedek het. Julle eie oë het gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het. Daarna het julle lank in die woestyn gebly. Weet ek julle gebring na die land van die Amoriete wat oos van die Jordaan gewoon het. Hulle het teen julle oorlog gemaak. Maar ek het hulle in julle mag oorgegee sodat julle hulle land in besit kon neem. Ek het hulle uitgeroei om vir julle lek te maak. Toe Balak, seun van Sibor en koning van Moab teen Israel oorlog wou maak, het hy vir Bilial, seun van Beor, laat roep om 'n vloek oor hulle uit te spreek. Maar ek het nie na Bilial geluister nie. En hy moes julle teen wil en dank seën. So het ek julle gered uit die hande van Balak. Julle het oor die Jordaan getrek en by Jerigo gekom. Die mense wat in besit was van Jerigo, die Amoriete Ferisiete, Kananeetiete, Girgasiete, Hewite en Jebusiete het julle oorlog gemaak, maar ek het hulle in julle mag oorgegee. Ek het al van tevore die twee Amoritiese konings laat moet verloor en dit het hulle voor julle uitverdryf, nie julle swaarde en julle pyl en bo nie. Ek het julle 'n land gegee wat julle nie bewerk het nie, stede wat julle nie gebou het nie, maar waar julle kon gaan woon. Julle eet van wingerde en olyfboorde wat julle nie geplant het nie. Betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou. Sien af van die gode wat julle voorvaders aanderkant die Eufrat en in Egipte gedien het en dien die Here. Of as julle dit nie goed vind om die Here te dien nie, kies dan vandag wie julle wil dien. Worde wat julle voorvaders gedien het ander kan die u vraat of die gode van die Amoriete in wiese land julle woon wat my en my familie betref ons sal die Here dien. Die volk het geantwoord ons dink glad nie daaraan om die Here te verlaat en ander gode te dien nie. Dit is die Here ons God wat ons en ons voorvaders uit Egipte die plek van slavernry gebring het. Hy het daardie groot wonders voor ons oë gedoen en hy het ons beskerm op die hele pad wat ons gekom het en teen al die volke deur wiese gebiede ons getrek het. Die Here het al die volke voor ons uitverdryf. Die Amoriete wat in die land gewoon het. Ook ons sal die Here dien. Hy is ons God. Maar Josua het vir die volk gesê: "Julle kan nie die Here dien nie. Hy is 'n heilige God." Asse God wat onverdeelde trou eis en julle opstandigheid en sonde nie sal vergewen. As julle die Here verlaat en julle dien vreemde gode, sal hy wat aan julle goed gedoen het, teen julle draai en rampe oor julle bring en 'n een end aan julle maak. Die volk het vir Josua gesê: "Nee, ons sal die Here dien." Toe sê Josua vir die volk: "Julle Eself getuie is daarvan dat hulle gekies het om die Here te dien. En hulle antwoord ons is. Jy sê Josua. Verwyder dan die vreemde gode tussen julle uit en wy hulle heeltemal aan die Here, die God van Israel. En die volk sê vir Josua, ons sal die Here ons God dien. Ons sal na hom luister. Josua het daardie dag vir die volke verbond gesluit en vir hulle daar in Siechem voorskrifte en bepalinge vasgelê. Hy het die dinge in die wetboek van God opgeskryf. 'n Groot klip gevat en dit daar onder 'n groot boom by die heiligdom van die Here regop gesit. Hy het vir die hele volk gesê: "Sien julle die klip? Hy sal die getuie teen ons wees." Hy het alles gehoor wat die Here vir ons gesê het. Hy sal die getuie teen julle wees dat julle nie julle God bedrieg nie. Daarna het Joshua die volk laat gaan elkeen na sy grond. Geliefdes, ons lees net tot sover uit die woord van die Here: Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van die Here bly ewig vas staan. Geliefdes, onthou nou wat ek gesê het vooraf ter inleiding. Jouw geloof kan nie noodwendig verduidelik word in woorde nie. Dit word natuurlik bewys in die keuses wat jy maak. Nou wil ek vanoggend nou 'n stelling maak en ek is nou nie as dit ware te goed in wiskunde of oor die algemeen in statistiek nie, maar daar's tog mariete daarvoor. 99% is nie goed genoeg nie. Moer nou hoekom sê ek dit? Die hele week het ek so 'n bietjie van 'n op en 'n af gehad. Jy soet die een gebod wat in my kop vasgehake het en dit wat ons saam gelees het vanoggend. Die Here eis onverdeelde trou aan my. As ek nou vanoggend vir u sê 99% is nie goed genoeg nie, het ek 'n bietjie gaan kyk wat sal gebeur as ons net 99% gee of iets is net 99%. Hulle sê nie ek nie, die statistiek sê As jou hart 70 slaper minuut klop en jou hartklop teen 99% dan mis jou hart so 1000 slaper dag. Nog redelik baie. As 99% genoeg is, sal 12 babas elke dag aan die verkeerde ouers gegee word. As 99% genoeg is, As 99% genoeg is, dan sal 291 mense wat pas aangeheers kry, dit nie reg laat funksioneer nie. 291 mense net vanjaar. Ek tel baie van hierdie een. As 99% van die Merriam-Webster woordeskat reg is, dan sal daar nog steeds 315 woorde in 'n woordeskat wees wat verkeerd gespel is is nog snaps vir my. En dan dalk die laaste eene, jy is mos besigheidsmense, julle verstaan dit dalk. As 99% van e-posse wêreldwyd hulle bestemming korrek bereik, sal 'n volle 30000 e-posse per sekonde verkeerd gestuur word. Met ander woorde, 99% is nie goed genoeg nie inteendo nou kan ons daarom vir mekaar sê so, want ons is mos goed daarmee om onsself ook so 'n bietjie net onverantwoordelik te verklaar ons mos staan nie alles ons verantwoordelikheid daar's mos nou 'n klomp dinge wat jy weet moet in berekening bring en dis waar in die wêreld se dinge maar wanneer dit kom by ons geloof wanneer dit kom by die manier hoe ek en jy leef en dit wat ek en jy gesê het ons gaan doen is 99% nie genoeg nie. Ek praat nie net vanoggend met u nie, ek praat van myself ook. Want ek vanoggend gelees het in Joshua en ek dit moes hardop sê wat my en my familie aanbetref, ons sal die Here dien. Het ek het 'n krom op my keel gekry. Want ek weet nie of ek daardie verantwoordelikheid noodwendig en volle gaan kan nakom nie. Rus en susters. Niks word is 20 vers 5 staan daar. Ek eis onverdeelde trou aan my. En in hierdie hoofstuk wat ons vanoggend saam gelees het uit Josua 24, is Josua besig om so aan die einde van sy lewe, eintlik aan die einde van sy leiers geskiedenis, 'n laaste ding om sê wat die volk van die Here moet hoor. Hy ken die volk van die Here Hy was jare lank hulle leier gewees. Hy weet waarmee hulle sukkel en hy weet waarna hulle goed is. Maar Joshua ken hierdie volk se geskiedenis. Hy weet waar hulle vandaan kom en hy weet waar hulle nou op pad is. En daarom roep hy elke liewe persoon nader wat 'n sekere amp bekleed. As dit ware by 'n vergadering om te kom vertel van wat die Here van elkeen van hulle eis. En hier aan die einde van die boek in Josua, net soos sy voorganger Moses gedoen het, kom hy herinner hy hulle weer aan 'n klomp dinge wat hulle dalk net kon vergeet het. Ek het saam met my die geskiedenis gelees, ek het gehoor hoe die Here by wyse van sake praat met die volk. Dan het hy gehoor wat Josua ook vir hulle gesê het. Joshua wat 'n boodskap aan die volk moet kom oordra, maar Joshua wat ook hier die boodskap wat hy moet kom oordra geleef het. Joshua wat die volk van God verlos het. Eie aan sy naam. Eie aan sy naam het heilig gelaai. En hier by Siechem, 'n baie ou aanbiddingsplek, ombevestig hy weer 'n klomp dinge aan die volk van die Here. Onthou van die verbond bin by Abraham. Onthou van die belofte wat die Here gemaak het teenoor julle as volk. Onthou ook aan die verbonds eise wat daar gestel is. Van wat jy mag doen en wat jy nie mag doen. Onthou die belangrikste ding. Dat toe hierdie verbond gesluit is, dit nie julle was wat kom sê het ons sal, Here nie as die Here die almagtige God wat kom sê het ek is joure God ek sal vir julle God wees die inisiatief kom van God se kant af en die oomblik wanneer God bepaal het wat hierdie verbondsbelofte is en hierdie verbondseise kom die tweede party betrokke en wie's die tweede party ek en jy en enige goeie ooreenkomste is daar twee persone wat alles gee. Moelik die een wat die initiatief neem, wat die hand sal uitsteek, en dan die tweede party wat sal besluit of hulle die blad wil skud al dan nie. Abraham het dit gedoen. Moses het dit gedoen. Joshua het dit gedoen. En nou as dit ware, kry elkeen van die leiers Elkeen van hierdie amptdraers, elke gesin se verteenwoordiger, die geleentheid om te sê bil my bladskit of nie. Wil jy met my in 'n ooreenkoms gaan? En as jy wil, moet jy hoor, ek eis onverdeelde trou aan my. Hofies hierdie is seker een, nee. Hierdie is die belangrikste keuse wat ek en jy moet maak. Die meeste van ons het dit op die ouderdom van 17 al reeds gedoen dous die dagbelydenis van geloof afgelê en gesê het ja Here ek glo ja Here ek is bereid om myself as deel van 'n gemeenskap van gelowiges u kerk te ag ek is dikwels bly dat ek dit op 17 gedoen het want hoe was ek nog volbrawade geweest nog baie positief geweest want ek glo Dit soos wat Joshua hierdie volk gewaarsku het, wanneer jy dit in 'n latere stadium in die lewe vir mense sal vra, hulle nie so maklik sal sê ja, Here nie. Want hulle weet wat die uitdagings is. En nou moet ons vanoggend vra, wat eis hierdie woorde van die tweede gebod? Onverdeelde trou. Dit beteken dat God Sy verhouding met ons so heilig ag dat niemand en niks tussen ons en hom mag kom. Niemand en niks. Ons sal kan sê niemand sal ooit tussen ons en die Here kom ons nie. Ons klie nie afgode nie. Natuurlik nie die van Abraham se tyd nie. Ander kante u vraat. Maar niks blyd op die groter uitdaging dat ek 'n klomp ding in my eie lewe opnoem wat tussen my en die Here gewoonlik sou kan kom. U dalk ook. Hoor dalk weer vanoggend dat hierdie liefdesband tussen ons God en ons as gelowiges so besonders en intiem is dat niks en niemand dit mag beïnvloed nie. En daarom sê hy ook, ek is 'n jaloerse God. Ek is jaloers ek wil nie jou afstaan aan iemand anders nie ek is jou verbondsgod ek verwag van jou om my te vertrou met alles in jou lewe ek verwag van jou om ook op 'n sekere manier op te tree en sodra ek en jy as gevolg van iets of iemand bietjie ons fokus verskuif dan kom sê ons eintlik Here net nie nou nie ek kom nou nou Moet baiety nou gebruik nie, ek is net gou-gou besig op 'n ander plek. Moet nie nou vir my verwag om 'n bietjie van my tyd op te offer nie, want ek het nie veel nie. Ek jaag net die volgende ding toe. Joshua, jy het die volk gewaarsku. Jye kan dit nie regkry nie. Jy onthou dit, dit is 'n heilige verhouding. Nog steeds het hulle gesê, "Ja, Here." Dit is daarom wil ek vanoggend Ook vir jou en vir myself weer kom herinner aan hierdie verhouding wat so kosbaar is wat nie net gister begin het nie. Hierdie verhouding met die Here het 'n baie lang geskiedenis. Van reg van die begin af. Hoef nie weer die geskiedenis vir u te herhaal nie. U ken dit. Nooit ek en jy wat dit in ons eie kon regkry nie. God het die initiatief geneem het. Maar van hy dit uit tog vir jou vra. Dit is nie maar van jou en my lewens ook nie. As ek jou vanoggend weer sal vra of jy dit sal aanvaar sê jy vir my sê ja en ek gaan jou waarsku. Onthou nou, dit gaan 'n klomp dinge van jou is. Is jy seker? Jy gaan van sê ja. Wat gebeur met die volk later? Weer eens daai af. Weer eens so een God wat met genade moet kom optel met sy hande. Tot by watterpunt? waar hy weer eens die inisiatief moes neem en sê tot hier toe en nie verder nie. En hy sê eie seun Jesus Christus stuur om die verhouding eenmalig ten volle te herstel. En dit wat ons donderdag herdenk het, dit wat ons in hierdie tyd vorentoe gaan herdenk, die uitstorting van die Gees. God wat sy Gees ook gee om jou en my te begelei omdat hy weet ons sukkel maar met 100%. En dis regsmoed. Soolank as wat ek en jy vir mekaar kan sê, ons gaan dit die beste van ons vermoë probeer om by 100% uit te kom. Mag ek en jy vanoggend mekaar daaraan herinner. Het soos wat Israel op 'n slag voor 'n keuse gestel is, ek en jy ook vanoggend as dit ware weer voor 'n keuse staan fem oeste mense vir my sê hulle te dag en datum van hulle bekeering. Dit is baie mooi. Is dankbaar daaroor. Maar ons dit verstaan in ons gereformeerde tradisie is dat dit elke dag gebeurtenis voonderstel is om te wees. Hoekom? Want ek kan elke dag fouteer. Maar ek weet ook dat wanneer ek my skuld bely, wanneer ek op God alleen vertrou, en ek vra hom sy lyding. Hy my steeds bly aanvaar. Wiefes mag elkeen van ons eerlik en opreg op hierdie opdrag van God vanoggend antwoord. Dit is nie 'n vraag nie, dit is so tussen my en u. Dit is eintlik nie 'n vraag nie. Dis 'n opdrag. En wanneer ek en jy dit aanvaar, mag ons onsself ook so elke dag instel om onsself voor te berei vir hierdie spesiale verhouding. Ag ek en jy op nuut weer besef watter heerlike genade die Here vir ons gegee het. Mag jy in jou gesin as verteenwoordiger vanoggend kom sê ek en my gesin ons sal die Here dien. Na die beste van ons vermoë gaan ons alles gee. Nie net 99% Rususters, kom ons sit net so. En dan doen ons se gebed saam. Here ons Here. Wat sal ons wees as dit nie deur U gestig en begin is nie? Wat sal ons wees, Here, as U ons nie nader getrek het en as dit ware gegryp het uit ons ellende nie wat sal ons wees as ons op ons eie krag te begin staat maak en sal sê ek gaan self dit mag ons vanoggend opnuut hoor dat elkeen van ons ja gesê het en dat ons nie daardie belofte kan terugtrek mag vanoggend se geleentheid juis van so aard wees dat ons dit weer kom bevestig. En ons bevestiging ook vir mekaar as getuies sal roep. Net soos daardie klip by Siegem. Mekaar ook sal vra om in te tree. Om ons te help. Om te vra. Here dat U deur die, die Gees vir ons die krag sal gee. Dit is dankie dat ons mag weet dat u hierdie verhouding met ons en u so kosbaar ag dat u u eie seun gegee het. Dat u ons so liefgehad het dat niks ons van u sal kan skei nie. Wanneer ons vanoggend dit vra, dan bedoel ons dit met opregtheid en eerlikheid. Wat die dinge weg wat tussen ons en u kom staan. Ja wanneer ons se vooropneming van ons eie lewe moet neem en 'n bietjie introspeksie moet doen vanoggend help ons daarmee. Sodat ons ook mag hoor dat wanneer ons gaan fouteer, hy steeds vir ons sal wag met oop arms. Want ons nie sal wegkruip en sal sê maar ek het nie geweet nie. Amen. Liefdes ons gaan vanoggend aan die hand van Gesang 260 ons geloof bely. Hierdie gesang het 11 verse. Maar ons gaan nie al 11 sing nie. U hoef nou nie besorgd te wees nie. Ek gaan die eerste 3 verse, eerste ons gaan 4 verse gaan ons lees en sing, maar ek wil graag die eerste 3 lees en aan die laaste vers gaan ons sing, vers 11. En wanneer Reinhardt dan ook speel En dan uh, my begin met die ehm um, voorafgedeelte. Kom ons staan en dan sing ons vers 11. Jy sal hoor wanneer die orgel begin speel en dan bly staan ook vir ons slotsang wat gesang 478 is. Ehm um, en dan ook vir ons seëngroet en ons wegsendingslied waarna jy weer kan gaan sit. Hoor dalk weer die woorde vanoggend. Ons lees elke Sondag ons geloofsblydends. Hierdie klink net 'n bietjie anders. Dit is my so aangrypend. Ons het ook so lees en gaan sing. Ek glo vas in God die Vader wat almagtig, wys en goed aarde en hemel eens gemaak het. Nog bestuur en trou behoed. Deur hom leef, beweeg en is ek. Hy beskik en bestuur my lot. Dit vertrou ek aan sy leiding as my Vader en my God. Ek glo vas in Jesus Christus, enige gebore seun van God dier wie alles geskape is woord by God en self ook God ek vereer hom soos die Vader buig my dankbaar voor hom neer wat my vrygekoop verlos het hom erken ek as my heer ek glo met my hele wese in die Heilige Gees as heer wat sy kerk met al sy lede troos en deur die woord regeer Hy skenk my sy krag en leiding dat ek hierdie goeie stryd in sy naam begin en eindig met geloofs blymoedigheid. Kom ons staan en ons sing ons die laaste vers. Gestel die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen sy vrede gee. Amen. susters gee my tog so die laaste 5 minutete wat ek tot my beskikking het van u tyd om nog net so laaste paar dinge te sê. U weet nou dat dit komende Vrydag ons Duitse fees is, nie waar nie? U moet nou op geen manier nou so maak nie. U moet nou net so maak. Ehm um, Onderhou asb lief komende Vrydag is ons Duitse fees. U elkeen is daar baie welkom. Ons begin die middag van so 2 uur af. Daar sal al 'n klomp dinge gereed wees, maar eintlik amptelik hier van 4 uur af oor een rede, dan kom die nar en sal die Oompa orkes ook reeds gereed wees. Die nar is nie ek nie, dis 'n professionele nar. So hy kan goeie grappies vir die kinders vertel, moet asbiefie so daar bekommerd wees nie. En dan ehm um, wil ek ook vir u vra Goeie avond nou vir die feite ek u uitgenooi het vir die van die wat nog wil saam kuier. Wanneer is jou pad? Baie vir die feite ek u uitgenooi het om 'n uh, saam te kom kuier, die van die wat graag wil, is u baie welkom. Kom kuier asseblief saam met ons nou raai tyd. Daar's genoeg wors en broodjies vir 'n worsbroodjie. U is ietsie om te drink. En dan wil ek tog vir u sê, as u nog nie weet, laat ek hom net optel. Ek skiep broers en susters. Jy moet hom hier sit. As u nog nie weet waar u betrokke is by u wijk nie. Hier is 'n klomp stalletjies wat op hierdie stadium nog hulp nodig het. En ek praat en veral van die vetkoek stalletjie en van die pudding stalletjie. Roland en Mariet sit in daar bo vanoggend. Mariet het 'n geel T-rui aan. Jy sal haar daar sien. As u jieself wil kom help aanbied, asseblief doen. So, um, sy het regtig hulp nodig, ehm um, hulle wijk en dan Roland kan nie miskyk nie. Ehm um, uit te bless. Roland is 'n vriend van my, ek mag dit sê. Roland, gaan jy ook sommer hier uit staan? Ehm um, en dan kan die mense na jou toe kom. Ehm um, en ook vir hom kom hulp aanbied. Asseblief broers en susters kom help ons. Ons het u hande nodig en onthou tog nou, dit is 'n gemeenskapsgebeurtenis. So kom kuier asseblief som. 'n Geseënde week vir elkeen van u. Ek sien u die DV deur die week en dan definitief sien ons mekaar ehm um, komende Vrydag. Goed gaan. Ouer en kinders, ek sien julle vanmiddag. Ekskuus, Graad 7 tot Graad 11, skatte gee sin.